Ons lees saam en Jesus sê vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die hebsug. Want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. En toe vertel hy hulle hierdie gelykenis. 'n Ryk man se grond het goed gedra en hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek die oes kan insamel nie. En toe sê hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek, groter bou, en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. En ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem rus, eet, drink, wees vrolik. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas. In hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis. En wat jy gereed gemaak het, wie sin sal dit wees? So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. Vandag wil ek jou nooi om saam met my te kyk na die vrug van vertroue. Die vrug van om sekuriteit, geloof te vind in die Here. Daai vrug is oop hande. Een van die dinge wat my die meeste tref van die vroeë kerk, is dat hulle nie in gemaklike tye geleef het nie. Hulle het politieke onstabiliteit beleef, hulle het nie ekonomiese voorspoed beleef of gehad, ervaar nie. Hulle het nie geweet wat môre gaan bring nie. En tog lees ons in Handelinge dat hulle gedeel het, hulle het weduwees versorg, hulle het vreemdelinge ontvang, hulle het oop hande gehad. Hoe is dit moontlik? Want hulle sekuriteit was nie in wat hulle besit het nie. Hulle vertroue was nie in hulle besittings nie. Hulle sekuriteit en vertroue was in die opgestane Jesus. Dit verander alles. Wanneer sekuriteit in besittings lê, begin ons hande toegaan, stywer vashou. Maar wanneer ons sekuriteit in Christus lê, begin ons hande oopgaan. Dan hoef ek nie alles te beskerm nie. Dan hoef ek nie alles op te gaar nie. Dan hoef ek nie elke moontlike risiko uit te skakel nie. Dan kan ek gee, ek kan deel, ek kan beskikbaar wees, ek kan reageer op die nood van ander. Dis waarom vrygewigheid eintlik nie begin by geld nie. Dit begin by vertroue. Vrygewigheid is een van die maniere waarop ons harte leer dat God werklik ons bron is. Elke keer wanneer ons gee, verklaar ons, my lewe word nie deur my skure onderhou nie, my lewe word deur die Vader onderhou. Jesus se doel was nooit om mense arm te maak nie, as hy sê gee en deel, dis nie sy doel nie. Sy doel was om mense vry te maak, vry van die angs dat alles van hulle afhang, vry van die las om hulle eie redders te wees, vry om met oop hande te leef. Vry om te leef soos mense wat weet hulle behoort aan 'n goeie Vader. Dit is uiteindelik wat dit beteken om ryk in God te wees. So vra vandag jouself, waar hou ek tans krampagtig vas? Dit mag geld wees, dit mag tyd wees, dit mag 'n plan wees, beheer wees, 'n droom wees. Noem dit voor die Here. En maak dan een klein daad van 'n oop hand lewe vandag. Gee iets weg. Help iemand. Maak tyd vir iemand, deel. Nie omdat jy baie het nie, maar omdat jy leer vertrou dat die Vader genoeg is. Here, leer my om met oop hande te leef, omdat my lewe veilig is in U hande. Amen.